Psalm 47 vers 1. Vir die musiekleier aan die kinders van Korag, 'n psalm. Alle volke, klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Want Jahwe die Allerhoogste is getuig, 'n groot koning oor die hele aarde. Hy bring volke onder ons en nasies onder ons voete. Hy kies ons erfdeel vir ons uit, die trots van Jakob, wat hy liefhet. Want so lief het God die wêreld gehad. Hoe lief het hy die wêreld gehad? Hy het Jakob lief gehad. Want so lief het God die wêreld gehad, dat Jakob in die wêreld was en hy die hele wêreld gekoop het. Hy het die oesland gekoop. Nie oor die oesland nie, oor die skat in die oesland. En wat is die skat? Jakob, wat hy liefhet. Vers 6. God vaar op met gejuig, Jahwe met basuingeklank. Psalm sing tot eer van God. Psalm sing. Psalm sing tot eer van ons koning. Psalm sing. Want God is koning van die hele aarde. Hy is koning van die hele aarde. Psalm sing met onderwysing. God regeer oor die nasies. God sit op sy heilige troon. Nou hierdie gaan nog in vervulling. As Yeshua kom, dan regeer hy oor die hele aarde. Met hy almal lief? Nee. Hy het Jakob lief, maar hy regeer oor die hele aarde, want hy is koning oor die hele aarde. Hoewel hy koning oor die hele aarde sal wees, het hy nog steeds net een volk lief. Die antichriste se kerk, lees Psalm 47 vers 8, want God is koning van die hele aarde, en interpreteer dit dat hy het al die inwoners van die aarde lief. Hy sê dit nie, want hy sê in daai selfde Psalm, die trots van Jakob wat hy het. Het sy liefde verander? Dit kan nie. Sy liefde kan nie verander nie, want hy kan nie verander.